Ek groet u in die mooi, mooi naam van Jesus Christus, ons Verlosser. Welkom op Kruiskyk TV en welkom ook op YouTube. En terwijl ons hier uitsaai, is ons dan ook live op Rooie Strause Pijts. God het het thema nou gee, ek weet nie wat gaan ek preek nie, of praat nie. Ver oor die oceaan. Ver oor die oceaan. Skielik denk ek. Ek wil hy, kameraman, vat net eers gauw op die berg oor. Laat die mense net kyk waar staan ons. Dit is verskrikkelijk mooi. Vat net daar. Vat hier so op in die berg. Ja. Ek kyk nou skielik toe ek hier sit. Hoe wonderlik is dit. Ons dien naam een verskrikkelijke grote God. Aan hom kom toe alle eer en heerlijkheid. Ons het nou naar hierdie natuurtoneel gekyk, hierdie berg. Is ons God nie groot nie? Awesome, hoog verhewe, buiten hom is daar geen ander heiland, hy is die heiland, en hy werk, en niemand sal hom keer nie, stap saam met hom, en jy het niks om oor te vrees nie, want God lewe, ek het so pas nou net met die pastoor gesels, wat die hemelse ondervinding gehad het, en die engele en die stories, binnenkort ook op Kruiskyk, by Rooies Vertel Stories, en op YouTube, julle moet het sien, ons gaan het morgenochtend vervullen. Maar ver oor die oceaan, een nacht het ek een droom gehad, en ek sien, een oe, en een pijl, en een oe. En, maar dit is op een grafsteen, hier naby die perl. Ek gaan vir julle manne morgen wys, as ons daar voorbij rij of oormorgen. En die grafsteen, onder, of was dit die bokant, dit is nou lang terug, maar is pik swart, en ek sien dis die dood van die duivel, geestelike dood, want die ding kan mos nie dood gaan nie, die ding moet nog gaan brand, Openbaring 20 vers 10 sê, hy gaan brand in die hemel, en elkeen wat hom aanhang, sal saam met hom brand, maar God het jou nie gemaakt vir die helse vlamme nie, God het jou gemaakt, dat jy kan in die hemel kom, my vriend, God het nog nooit iemand gemaakt, dat hy nou maar net moet gaan brand, God is een regverdige God, God het die klompie gekies, en sê, net jylle gaan hemel toe nie, nee, jy kan kies, want so lief het God die wereld gehad, so dat almal wat in hom glo, nie verlore kan gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Voor ek hierdie story verder vertel, wil ek aanhaal van een vriend van my, alhoewel hy in die hemel is, en alhoewel hy my nou nie goed geken het, so van sy kant af, denk ek, is ek nou nie sy vriend nie, want hy ken my nie, maar hy is my vriend. En hy het hom ook een dag gevra, en mense vra my baie, hoekom raas jy so, hoekom skree jy so, hoekom praat jy so hard, kan jy nie net jou volume een bykie afdraai nie? Ja, ek wil ook sê, ek het al reeds my volume afgedraai. Ek het al reeds afgedraai. Want die saak waarover ek praat is te ernstig. Ek kan nie praat en mooi net so praat nie. En ek het niks teen iemand wat sag praat. En teendeel, ek hou van iemand wat sag praat. Ek is gemaakt om uit te roep, Jesaja 58 vers 1, roep uit jou keel uit en hou nie terug nie en verkondig my volk hulle oortredinge. Hoekom? So dat hulle kan draai na God toe. Ons raas nie om jou in die hel te kry nie. Ek raas om jou in die hemel te kry. Weet jy, wanneer ek begin praat, dan wil ek die hel leeg en die hemel vol hee. Hoe kan ek, soos ek kykie per, terwyl mense verlore gaan, ons kyk nou die dag op Google, 103 mense, 104, gaan elke sekonde dood. So dit beteken, soos ons lewe, en baie wat nie weet nie, ons kan nie besluit nie, maar omtrent 101 gaan hel toe, kort. Terwyl ons hier praat, kom hulle in die hel aan, en daar ver oor die oceaan sit hulle, maar ek en jy is so in ons eie doen en late vastgevang, ons steur ons nie aan hulle nie. Ver oor die oceaan is daar een dronke wat tot God moet kom. Ver oor die oceaan is iemand wat kanker het, wat genees moet word. Ver oor die oceaan, en ja, jy kan vir my sê hier ook. En dit is so, hier ook, en hulle moet ook bekeer, en ek stem met jou 100% saam. Maar my vriend, ek wil vandag vir jou sê,
ver in die oceaan en dus kom ons, kom ek vertel eers hierdie grafsteen klaar. En ek sien hierdie pik zwart, die duivelse dood, want hy is bestem vir die helse vlamme Satan. Maar wat moet God doen? As hy die pakkie sigarette in die hel wil gooi en jy hou krampachtig aan die sigarette vas. Wat moet God doen as jy in die brandewijnbottel vasthou met al jou arrogante overduidelikinkies hoekom jy moet wijn drink? Want jy is in jou eie oë vir jouself so groot. In plaas laat jy by God uitkom, man. Jy is so groot van jouself en jou verduidelikinkies, dat jy jou al bo God gestel het. Is dit die tyd dat jy rustig raak en sê, hands up, Here, ek hands up, hier is ek, ek luister een slag vir u. Ver oor die oceaan is daar iemand wat nog nie van Jesus gehoor het nie, maar ek is te synig om R100 'n maand te gee. God sê, gee jou tiende. God sê, jy moet saai, maar jy sal verdrank gee. Jy sal vir sigarette gee, jy sal uitete en jy mag uiteet en jy mag dit doen. Maar hoor mooi, jy moet Godse deel gee, die kerk kry swaar, pastore moet kerke toemaak, omdat mense nie hulle dele gee nie. Jy suinig, ver oor die oceaan is 'n ongeredde siel, ons kom nie by hom uit en haar uit nie, want jy suinig, jou hand is toe. Maar kom, ek kom terug na hierdie grafsteen. Ek het daar by die ingang van Parel gesien. En die dag toe ek daar voorbij gaan, toe sien ek waarachtig, die plek lyk net so. En ek sien hierdie swart, Satanse dood. Maar ek sien ook hierdie wit, graniet, mooi en met goud geskryf. Oe en 'n pyl en oe. En ek raak wakker, ek sê, Here, wat beteken hierdie oe en die pyl en die oe? En God sê, Reinhard Bonke sê, from Cape to Cairo. Vir jou wil ek sê, laat jou slagspreek raak, from ocean to ocean. From ocean to ocean, het was 'n slag op my deur van die Mercedes bus gewees. God het sy kinders gestuur, dis waar die selfde ding, Cape to Cairo of ocean to ocean, selfde ding is verskillende slagspreke. God stuur sy kinders, 'n pastoor huil gister voor my, hy sê, Rooyes, hoekom ons werk vir God, moet ek so swaar kry, ons die geld nie, dit gaan moeilik, alhoewel hy nog elke dag geëet het. Ek sê van pastoor, ons is nie net daar, om mense by God uit te kry nie, ons is ook daar om 'n getuienis eendag te wees, voor God mense in die hel gooi. Hy sê, hoe so? Ek sê, weet jy wat? Eendag gaan mense voor God kom en sê, ek het hierdie goeie lewe gehad. Ek het R10,000 vir die kinderhuis gegee op 'n slag. Ek het R5,000 hier vir arme gegee. Ek het daar dit gedoen. Maar ek het nooit, ek het by Rotary gegee, ek het by alle plekke gegee, Lines. Maar ek het nie vir God gegee nie. Ek het nooit vir God se werk gegee nie. Ons is ook 'n getuienis, dat daar eendag 'n dag gaan kom in die hemelse poorte voor ons ingelaat word, dat God vir 'n man gaan sê, jy het elke maand 1,500 aan brandewijn en bier spandeer, jy het by partytjies meer as R5,000 aan drank uitgegee, of R30,000 om jou vriende te entertain, het jy al een dag die kerk geëntertain, het jy al een dag vir God gegee, dat daar ver oor die oceaan iemand gered kan word. Jy weet, as ons die wêreld in 3 dele opdeel, een deel is ons, Suid-Afrika, 'n deel waar ons 'n Bybel nou kan gaan koop. Ek wil nie eintlik Bybels hier uitdeel nie, maar ons moet by armes uitdeel. Maar baie mense moet net sy kan wyn los, ek kan nie sê jy Bybel koop. Jy kan nou kerk toe gaan. Ons is gemaklik. Ons is sit agter oor. Ons is dik gevreet aan die evangelie. Die pastoor en sy vrou moet net 'n verkeerde move maak. Dan loop ek na 'n ander kerk toe, want ons is vol van onsself.
My name is Johan de Beer and our company's name is Hydraulicoop. At Hydraulicoop we manufacture hydraulic hoses and sell hydraulic fittings and adapters. We manufacture high temp hose, Teflon hose, one wire, two wire, four wire, R15 hose. We also stock a full range of oils, engine oils, hydraulic oils. We do standby after business hours and we do have a mobile unit on standby. Badenhorst en Key specialiseer die afgelopen 19 jaar in alle rekeningkundige diensten en sake wat cliënten verlang ons vir hulle moet doen, rondom financiële state en belastingaangeleenthede. Ons is lid van SAIPA en RVA, Rekenmeesters vir Afrikaans. Ons werk landswijd en vir meer inlichting contact ons op 082-925-0903. My name is Marlene de Beer. My company's name is Henna Truck Trailer Spares. Our services that we supply is trailer parts on all trailers. We supply all the side tippers and all the flat deck trailers, all the accessories on the horses. We are situated in Bethal, 21 Park Lane, Bethal. Hy kry jou tweede gedeelte in die wereld. Hulle kan by die kerk uitkom, hulle kan die Bybel kry, maar die vervolging is tamelik. Hier by ons is die vervolging, die mense. Ons word so'n bietjie gebek sit. Ek word daar op Facebook so'n bietjie gevloek. Daai is klein goedjies. Dat hou my net op my tone. Dat ek ook kan weet, daar buiten is steppets, hulle vloek. Weet jy wat? Dan kry jou derde deel. Hulle hoor nie van Jesus nie. En as wrachtige klomp mense, wat sê, daar bestaan nie so deel nie. Nou ek wil vir jou sê, daar bestaan nie so deel nie, meld by my aan. Ek gaan jou stuur, vir 'n maand. Ek gaan kyk jy vir jouself. Kom na my toe, dan stuur ek jou. Ek nooi jou uit. My nommer is nou op die skerm. Jy wat sê, daar is nie so deel nie. Kom, meld aan. En ek stuur jou uit. En ek wil vir jou sê, 1% van al die christene se inkomste van geld gaan na daardie werelddeel toe. Ver oor die oseaan is daar mense wat vandag gaan sterf sonder die Here Jesus. Ek en jy is dik geëet van die evangelie. Ons kan Bybel lees. Ons skep dit af. Ek wil vir jou vra, jou sigarette wat jy so koop, hoeveel beloop het 'n maand? Ek wil jou vra jou data wat jy opsit en dan kyk jy pon en vroumense en mans, hoeveel beloop het 'n maand? En dan wil ek jou vra, wat gee jy vir die God van hemel en aarde gemaak het, die God van die heelal, die Here wat werklik lewe, wat gee jy vir hom? Skip hom af met die 50 rand. Ek praat nie van jou, wat net die 50 rand het nie. Ek praat van jou, wat met sonde, die tot die regering noem dit sonde belasting, drank en sigarette. Jy wat aangaan soos jy aangaan. Ek vra jou, jy wil vir God niks gee nie, maar jy wil in sy hemel gaan sit eendag. Sies, jou synige ding. Ek het die ander woorde vir jou nie. Jy moet bekeer, jy moet by God uitkom. Daar spesifiek nou wil ek met 'n paar mans praat. Jy is al so gemaklik as jy in die aand by die huis kom. Jy is so onbeskof en arrogant. As jou drankie nie al reg staan en jou vrou gooi jou ys in jou drank in, dan vloek jy en jy skel. Mag God jou aanraak. Mag jy bekeer vandag as jy hierdie woord hoor. Jou arrogant. Mevrou, God het gesê, wees onderdanig, soos aan die Here. God het nie gesê, jy is een baarvrou, of jy is nie iemand wat moet vertrap word nie, man. Strooi! Ek wil nou, vandag, voor ek met my gas praat, sê, ver oor die oseaan is daar mense. As jy vandag gelei voel, my nommer is op die skerm 082-78-99-50, by live sal ek hom nou net op die comment sit,
en dit is in jou vermoe. Ons het tans 57 sendelinge wat is ondersteund, partij voluit hulle salaris, partij half, partij een tip. Maar ons wil hierdie mense nog gee wat hulle werk vir God en ons wil ander instel. Ek het vanoggend 'n man gesien wat ek wil aanstel in Jesus naam. Maak ek jou R100, R500, R1000 'n maand nodig. Stop rook, stop drank en gee daai geld vir God. Tel vir my gesê, ek gaan nou stop rooi met rook, dan gee ek die geld vir jou. Hulle doen dit 'n maand of twee en dan stop hulle. Ek wil gou vir jou sê, nou kan jy na my nommer toe WhatsApp, die woord speer, vir Speer International is ons afdeling wat sendlinge uitstuur. Speer, S-P-E-A-R, spasie in jou naam. Ek stuur jou die bankrekening, jy connect by die Speer familie en jy gee, sodat ver oor die oceaan mense geseën kan word, dat daar mense kan gaan vir die evangelie. Ek maak op jou staat, ek wil jou nie skel, ek wil jou nie emotioneel behandel nie, maar hoor my mooi, as jy vir die duivel kan gee, ek praat met mense nie nou, wat niks het, ek praat met mense wat kan uithaal en gee en parties hou, maar vir God gee jy niks, met jou praat ek. Stuur vir my by 082-78-9950, ek sal nou my nommer opsit en op die skerm is my nommer. Stuur jy die woord speer, spaas in jou naam, dat ons mense kan ondersteun, en moet nie na 3 maande dat jou emosie weer weg is, dis een emosie, dang hierdie, om God te dien is emosie, Jaco kom, want ek is nou lis vir preek, sê vir my, jy sê evangelis, jy gaan uit, en ek gaan nou een ding sê, Jy werk voltyds vir God, en ons gee jou 2000 rand, is dit 2000? Ja. Ek ontbloot dit nou, dis nou, maar ek voel ek moet dit doen, dis een skande, eerstens van ons af, om jou 2000 rand een maand te gee en jy moet vir God werk. Daarom pleit ek by mense, dit is een van ons evangeliste, ons sendelinge. Ek pleit by jou, ek kan mos nie, hy is getrouwd uit kinders, hoe kan jy dit doen? Maar weet jy hoekom doen ek dit? Omdat daar mense in die baar sit en die geld wat moet gaan vir Godse werk, gaan vir die baar, gaan vir Satan. Daar is een getuienis ene, praat jy een bykie. Right, en toe Roy is hier so sê, dis ver oor die oceaan, eerste gedachte wat by my kop opkom. Halleluja, hier sit ons in hierdie prachtige Suid-Afrika, maar ek kan nie sien wat die ander kant in China aangaan nie, ek kan nie sien hoeveel hongerkinderkies daar is, maar dis hier voor my oor nie, ek kan nie sien hoeveel verlore siele daar is, maar dis hier voor my oor nie, maar elke dag kan ons sien wat in ons Suid-Afrika aangaan, en dan draai ons die kop weg en ons stap weg. Maar weet jy wat, toe hy hierdie thema gee, toe besef ek, ons allemaal is in hierdie wereld, ons allemaal stap hierdie pad, maar die dag as ons ons oë toemaak, dan gaan ons oor die oceaan geskei word. Wow, jy kan nou maar praat. Ek voel in die geest, daar is iemand wat sê, jy gee vir Jaco dit, en wat pay jy? Jou dikding, jou rooi dikding, wat pay jy? Kyk het vir jou in nuus, ek pay nie. Gaan aan Jaco. Amen. Nou, as die dood intree, dan gaan ons geskei word, oor die oceaan, ons gaan nooit weer van mekaar sien nie, ons gaan nooit meer ons dochters nie, ons gaan nooit meer ons ma sien nie, ons gaan nooit meer een oma sien nie, ons gaan nooit, wil jy hulle nie stop nie, wil jy nie uitstaan nie, wil jy nie in die sendingsveld kom nie, en al wat ons hoef te doen is uit te stap op die straat met die traktaakie en oor Jesus te praat, maar weet jy wat, as jy nie die stampe in die stoote wil hê nie, soos Roy is nou net gesê, stuur ons, ons sal gaan. Sorry, is in die geest, ek moet dankie sê, sê God, hy sê daar is prachtige mense, elkeen wat vir ons WhatsApp, die woorde ABC, as jy WhatsApp ABC spasie in jou naam, dan ondersteun jy een traktaakie wat ons saamgestel het, en wat uitgaan na mense toe, ach kom nou hierdie week, word 10.000 gedruk, hy kost net onder het 2 rand, maar saam met koerier en goed kost hy nou hier by 3 rand, al hierdie goedjies wat ons rondstuur. Dankie vir elkeen wat A, B, C stuur en 50.000 rand een maand gee, dat ons traktaaikies kan druk. Dankie vir die wat speer stuur en een spasie, dat ons mense in die Oesland kan hou. Baie dankie vir die wat die meel ondersteun, dat ons binnenkort vir die armes kan kost gee, TMM en spasie in jou naam. Baie dankie dat jy jou hand vir God oopmaak
maak, dankie, jy sal beloon wees. Jy sal geword, gesê word, goeie en getrouwe diensneg. Praat net een beetje. Jy wat daar sit, en jy hoor gehoor, en ons wil sommer dadelijk dankie sê. Jy wat bid, jy is deel van die evangelie. Jy wat gee, is deel van die evangelie. Jy wat uitspring en begin om Godse werk te doen, is deel van die evangelie. Elke siel wat inkom, jy wat nou sit en kyk, en nou bid vir elke sendeling, vir elke siel. Ja, is iemand wat dink ons trek aandag. Hulle dink ons vang show hier. Ons is onder die gees van God, wat gesê het, ek moet hier stop. Ek wil vir jou sê, moet nie as jy met longkanker in die bed lê, sê, Here, waar is die nou slik op een rookie? God praat nou met jou. God praat met jou, dat jy nie jou lewer versuip nie. Luister nou man, jy wat bly tik, jy wat bly skinger, jy wat bly vloek, Jakob praat net. Jy wat nou daar sit, jy sê my dorp is in 'n toestand, ek weet nie wat om te doen nie. Speer International se nommer is onder in die skerm, nooi ons uit, nooi die span uit, ons wil in jou dorp kom bedien, ons wil jou dorp oplei, ons kan nie net in jou dorp bly nie, daar moet sendelinge opstaan, ons wil beweeg, stuur ons is klaar op pad, maar dankie vir elkeen wat stuur. Keer net die familielid, ons staan in die poorte van die hel, ons sal stamp en stoot, ons het getuienisse vandag gehoor, ons het gehoor wat engele doen, jy sal eendag sien, ons het geweet, God het gesê, ons kan nie langer wacht, God het my vandag aangeraak, God het gesê, jy doen te min, God het gesê, ons moet uit die slaap uit wakker raak, God het gesê, klim in jou voertuig en ry, God het gesê, as daar nie diesel in jou voertuig is nie, ry net, ek sal die voertuig laat loop, God het gesê, staan op, as jy nie meer kan loop nie, gaan jy zweef, God het gesê, as jy nie meer weet nie, die gees is in jou ingestoot, daar is gesê, jy het gesit in slapende kerk, die gees, die woord van die gees is in jou lewe wakker gemaak, jy gaan staan, jy gaan praat, woord gaan lewendig word, mense gaan omdraai, en hulle gaan ons nie volg nie, hulle gaan die lewendige God volg. Kan ek dit vir jou sê, Kruiske, ek gaan nie vir ons meer tyd gee nie, maar hoor gou hierso, hoor gou hierso. Ek bid die Here wat in Handelinge 1 en 2 gebeur het, die vlamme het op mense se koppe gekom en het begin evangeliseer. Ek bid nie die vlamme op mense se koppe nie. Ek bid op hierdie sitkamer sitters, hierdie pastore, nie alle pastore nie, baas wat kragtig vir God werk, besendeling wat lam geraak het, lui is. Here, maak 'n vuur warm, vlam onder hulle sitplek wakker. Laat dit brand onder hulle, laat hulle opspring en die woord van God gaan verkondig. Nee man, ek het nie meer woorde nie. Wil julle luister, of moet ons ook gaan ver oor die oseaan? God praat, weet jy, en as jy wil uitgaan op die evangelisasie toch, bel my, ons vat mense uit. Kom kyk wat ons doen, jy wat sê, as het gefotoshop is, was hier in Noord-Korea nie, ek nooi jou, as het hoop nou gaan saam. Sluit dit af, ek denk ons het klaar. Elke siel is kosbaar vir God. God het elkeen gemaakt uit sy hand uit, na sy beeld, ook voor oor die oseaan, ook wit, ook swart, ook bruin, man en vrou, en rooi, kom ons kom weg van kleer af, God sien die kleer, God sien ons bloed en ons allemaal bloedrooi. En Jesus het ons lief, dankie vir elkeen wat intree, en ons loof God vir wat hy vandag gedoen het, in my lewe, man oor ons pad gestuur, van baie ver af. En ek gaan nooit weer terug sit, ek gaan nooit weer terug gaan nie, en as ek terug gaan, gaan hierdie getuienis teen my wees, en ek nooi jou om saam met my te gaan, die Here het jou lief. Jesus like jou.